En dan groet die Here ons met sy seën, genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Jy kan sit. Ja, en as ons tot God nader deur Christus, dan vra ons ook vir die Here, Here, wat is U wil vir ons lewens, nê? Hy is die Here, hy is ons koning en ons wil net in sy wil wandel. En dan sê Jesus, ons lees daarvan in Johannes 15 vanaf vers 9. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. En niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. En dis God se wil vir ons lewens, selfs as ons sy wet lees, nê. Wat is die kern van die wet is liefde. Natuurlik eerste liefde vir God, dan liefde vir my naaste ook. Dis wat hierdie hele Bybel, nê, is God se liefdesbrief aan ons in Christus. So dis wat God se wil is, nê, dat ons in liefde sal wandel, nê, en ook dit sal uitdeel aan die mense om ons. Ek weet Gerard het ook met die gebedstoerusting in die DLK ook verwys die vroeër gedeelte bly in my. En hoe bly ons in Jesus? Nee, dat sy liefde, dat die Vader se liefde deur Christus deur ons sal vloei, terug na die Here toe en na mekaar toe. Harsai van my kant af baie dankie dat ek hier mag wees namens ons gemeente ook. Baie seën vir julle. Ek dink Stefan het dit nou mooi gestel wat die rol van 'n konsulent is. Ek wil byvoeg om te sê, ek dink dit is die persoon wat in praktyk moet seker maak dat die eenheid wat daar tussen ons as kerke is, beleef word en ervaar word, nê? So dat ek julle kom besoek en hoor of julle alright is en hier preek en na julle uitreik en julle weet wie ek is, nê? Baie keer sê ons amper op papier in teorie, ons is een, maar ons voel baie keer so half oorgelewer aan ons omstandighede en ons voel eensaam in die uitdagings wat ons beleef en die bekommernisse wat ons as kerke beleef. En ek dink as konsulent is my rol om seker te maak, julle weet, ons almal is saam in ons stryd vir die goeie. Ons almal bou saam aan die Here se koninkryk en ja, dit is baie keer vol moeite en vol moeisaamheid, maar die Here sê skep moed. Nee, hy beloof die oorwinning is reeds behaal en ons is op pad na hierdie volkome plek van oorwinning. Ons is in hierdie triomftog waarin hy ons meevoer. Mag julle as gemeente dit ook altyd onthou soos wat julle bou aan die Here se koninkryk en voortwerk in sy goeie werk. Ons gaan saam lees uit Lukas vanoggend. Lukas 8 vers 22 tot 25. As jy jou Bybel het, kan jy gerus daar oopmaak. Matt het dit nou genoem, ons tema van die prediking vanoggend is die pad vanaf vrees na vrede, nê? Hoe loop mens hierdie pad? Hoe lei die Here ons op hierdie pad? Lukas 8 vanaf vers 22 tot 25. Dis die bekende verhaal waar Jesus die storm op die see stilmaak. Kom ons lees dit saam. Op 'n dag het Jesus en sy disippels in 'n skuit geklim en hy het vir hulle gesê, kom ons gaan na die oorkant van die meer toe. Hulle vaar toe weg en terwyl hulle seil, raak Jesus aan die slaap. 'n Ewige stormwind het op die meer losgebars en die skuit het vol water begin word sodat hulle in lewensgevaar was. Hulle gaan toe na Jesus toe en maak hom wakker met die uitroep, Meneer, meneer, ons vergaan. Toe staan hy op en bestraf die wind en die golwe. Hulle het bedaar en daar het stilte gekom. Toe sê Jesus vir hulle, waar is julle geloof dan?
Maar hulle was verskrik en verbaas en het vir mekaar gesê, wie is hy tog? Hy gee bevele aan wind en water en hulle is aan hom gehoorsaam. Tot sover uit die Here se heilige en kosbare woord. Vrees is iets wat ons al te goed ken, is dit nie? Nee, vrees vir dinge wat in die wêreld gebeur, wat in ons land gebeur, hier in ons stad. Vrees vir wat die toekoms gaan inhou, veral vir ons kinders. Vrees dalk vir siekte of uitdagings rondom ons finansies. Vrees vir ons kerke. Nee, en waarheen ons as kerkverband op pad is. En so kan ons 'n lang lys dinge opnoem. Ek is seker as ek julle kans gee, sal julle nog 'n klomp goed kan noem wat vrees in ons harte laat opvang. En hoe smag ons harte darm nie om vrede te beleef nie. Daai vrede wat die Here sê verstand te bowe gaan. Nee, ons het 'n smagting om dit te beleef. Nou vanoggend gaan ons sien dat hierdie pad vanaf vrees na vrede is een waarop ons kan loop. Vrede is iets wat ons kan beleef as ons die vraag beantwoord wat die disippels aan die einde van hierdie gedeelte vra. Wanneer hulle sê, wie is hy tog? As ons kan sê, wie is hierdie Here Jesus Christus tog? En ons weet regtig wat die antwoord is. En ons beleef dit in ons harte. Ja, dan begin ons hierdie pad vanaf vrees na vrede stap. Dan verwyder die Here deur hierdie belydenis vrees in ons harte en ons beleef sy vrede. Ons hoop en ons gebed is vanoggend dat ons sal ontdek uit Lukas 8 hoe mens hierdie pad loop. Nou net voor hierdie gedeelte sien ons dat Jesus besig is om 'n klomp mense te leer. Daar's soveel mense daar op die strand van die meer van Galilea dat hy later op 'n bootjie klim. Hy leer die mense daar en nadat hy hulle geleer het oor die koninkryk, sê hy vir sy disippels, kom ons vaar na die oorkant toe. En dan gebeur dit so, hulle klim in hierdie bootjie wat eintlik maar 'n klein bootjie was, waarskynlik so 7 by 2 meter en hulle vaar na die oorkant van die see van Galilea. En soos wat hulle op hierdie see vaar, breek daar 'n ewige storm los. 'n Verskriklike storm. Nou die see van Galilea is bekend daarvoor dat daar geweldige storms losbars omdat hierdie meer laer as seevlak is. So dit was iets wat die mense van daai tyd geweet het. Maar tog kan ons aflei dat hierdie storm nie 'n normale een kon wees nie. Want onthou nou, baie van die disippels was ervare vissermanne. Hulle ken hierdie meer. Hulle het al baie op hierdie meer gevaar en tog sien ons uit hierdie gedeelte, hulle is oorweldig van vrees, nê? Hulle beleef dat hulle in geweldige moeilikheid is, in lewensgevaar. Hulle is erg bevrees weens hierdie storm. En dan sien ons, so vreemd, dat terwyl hulle in lewensgevaar is, waarskynlik rondhardloop, gil en skree en probeer water uit hierdie bootjie kry, lê Jesus Christus en slaap. Hulle leermeester, hulle Here lê rustig en slaap. En ek dink mens moet na Jesus wat slaap kyk in die eerste plek vanuit sy perspektief en ook vanuit die disippels se perspektief. So, hoe is Jesus besig om te slaap as daar hierdie geweldige storm is? Julle weet hoe raas storms ook hier in ons omgewing. Julle weet hoe kan mense te kere gaan as hulle voel hulle is in lewensgevaar, hulle is op die punt om dood te gaan. So hoe slaap Jesus dan? Ek dink dit wys vir ons twee goed. In die eerste plek slaap hy omdat hy werklik moeg was. Enige iemand wat al voor mense gepraat het, weet watter inspanning dit verg. Onthou, hy is natuurlik God nog altyd, maar hy het werklik 'n mens geword. Enige iemand wat al gepreek het, sal getuig. Dit verg geweldige inspanning, dit maak 'n mens moeg. Jesus leer 'n klomp mense heeldag en hy's moeg. Hy het rus nodig. So na sy mensheid moet hy fisies rus. Die tweede ding wat ek dink ons raak sien, is juis sy godheid. Hy kan rustig daar in hierdie bootjie slaap omdat hy absoluut vertrou in sy Vader. Hy weet, hy is in sy hand. Hy weet, hy sal hom bewaar. Hy weet, hy is op hierdie aarde om sy werk te doen, sy verlossingswerk. En daarom is daar 'n rustigheid in sy hart, in sy gemoed, en daarom kan hy rustig lê en slaap. Dit staan natuurlik in baie sterk kontras
met die disippels se wantroue en se vreesagtigheid. Kom ons kyk na Jesus wat slaap vanuit hulle perspektief. Mense het eintlik baie begrip daarvoor. In hierdie stadium het hulle nou al beleef hoe dat Jesus wonderwerke doen. Hulle weet hy het mag oor siekte, kan mense gesond maak. Hulle weet hy het mag oor die dood. Hy kan selfs dooie mense opwek en hulle weer lewend maak. So hulle weet hy kan iets doen aan hierdie situasie. Al het hulle dalk nie geweet hy kan die storm stilmaak nie. Het hulle geweet hy is die man met antwoorde. Hy is die man wat hulle hierin moet lei en hierin moet rustig hou. En dit terwyl hy nou lê en slaap. Dis soos, as ons dit dalk in 'n beeld kan uitdruk wat ons kan begryp vandag, om 'n top mechanic, 'n motorwerktuigkundige in jou kar te hê. En jy's op die snelweg en daar's verkeer oral, dit gaan woes, dis Vrydag 4:00. En hier is daar rook wat by jou bonnet uitkom en jy moet langs pad aftrek en dis karre wat hier verbykom en dis mense wat vir jou hoeter druk. En terwyl jy probeer dink, maar wat moet jy nou doen aan hierdie situasie? Sien jy die mechanic in jou kar sit agter op sy plek en speel op sy foon. Hy het nie 'n saak met hierdie ding waarmee jy nou sukkel of waardeur jy gaan nie. Dit sal 'n mens natuurlik met frustrasie en selfs 'n tipe woede vervul, want jy wil weet, hoorie maar, jy is dan nou die ou wat iets kan doen en nou los jy my alleen. En ons sien dit in hierdie verhaal. Hulle gaan na Jesus toe en hulle sê vir hom, meneer, ons vergaan. Doen iets. In Markus 4, waar ons ook hierdie verhaal lees, sien ons dat die disippels, ten minste van hulle het gevra, gee u dan nie om dat ons vergaan nie? Ons is in lewensgevaar en dis hoe hulle gevoel het. Jesus gee nie om nie. Hy laat ons oor aan onsself. Ons is uitgelewer aan ons omstandighede. Hy lê rustig in slaap terwyl ons self moet sukkel en moet skarrel hier op aarde en ons swaar kry alleen moet deurmaak. Dis hoe hulle gevoel het. Dis wat hulle beleef het. En ek is seker dat ons elkeen ook al hierdie frustrasie beleef het. Dalk beleef jy dit nou weens bepaalde omstandighede. Here, doen iets. Ons weet u kan. Maar hier is ons en u doen niks. Geweldige frustrasie. 'n soeke na waar is u, o Here? Jy sien, dit kan so maklik gebeur met ons wat ook met die disippels gebeur het. Hulle kyk so in die grootheid van die storm vas, dat hulle vergeet van die grootheid van Jesus Christus. Hulle word so oorweldig deur dit wat hulle hier sien in hulle omstandighede, dat hulle oë glad nie gerig is op dit wat hulle eintlik van Jesus weet, wat hulle al van hom gehoor het en wat hulle self beleef het. As hulle maar net gedink het aan dit wat Jesus vir hulle gesê het, nie net ander kere nie, maar ook in hierdie verhaal, wat het hy vir hulle gesê, toe hulle na die oorkant toe moes vaar? Juist dit, kom ons vaar na die oorkant toe. Hy het nie gesê, vaar julle, ek sê julle daar kry, of kom ons vaar na die middel van hierdie meer en ons hoop vir die beste en ons kyk of ons aan die ander kant uitkom. Hy het gesê, kom ons gaan, my werk is nog nie klaar nie. Ek het hier die plan, wat uiteindelik gaan uitloop op ek wat gaan sterf en na 3 dae sekerlik sal opstaan. Hy het dit vir hulle geleer. En as hulle maar net onthou het wat sy woord gesê het, dan sou hulle geweet het, hierdie is nie die einde nie. Hulle kan hom maar vertrou. Hulle kan maar sy Vader vertrou, net soos wat hy sy Vader vertrou. Baie keer is dit wat met ons ook gebeur. Ons kyk so vas in ons omstandighede, dat ons vergeet wie die Here is, en wat hy sê, wat hy beloof. Ons hoor hy is almagtig, maar dan wonder ons, is hy regtig so almagtig soos wat hy leer en Dominee sê? Ja, hy is goed, maar is hy regtig so goed dat hy ook nou in hierdie tyd van my lewe goed is? En dan moet ons onthou, geloof is nie net om regtig te weet dat 'n klomp goed al gebeur het nie, maar ook dat 'n klomp goed nog steeds sal gebeur. Natuurlik wat sal uitloop op die ewige heerlikheid, maar ook nou, wat sal uitloop op 'n lewe waar ek hom kan dien en waar ek veilig in sy hand is, selfs deur die dood heen, tot die volmaaktheid van die ewige lewe. Hierdie gedeelte het my baie laat dink aan dit wat ons lees in Josua 21,
In Josua 21 sien ons dat die Israeliete nou vir 40 jaar deur die woestyn is en hulle toe in die beloofde land aangekom en die Here het aan elkeen van die 12 stamme die beloofde land uitgedeel, elkeen volgens dit wat hy beloof het hy vir hulle sal gee. Almal het nou hulle grond, hulle het ontvang volgens die Here se beloftes. En onthou nou, as 'n mens daai eerste paar hoofstukke van die Ou Testament gaan lees en veral van die uittog van Egipte tot hier in Josua, dan sien mens hoeveel keer het die Israeliete nie getwyfel aan die Here se versorging en die vervulling van sy beloftes nie. Hoeveel keer, om elke hoek en draai. Die Here gee nou uitkoms, dan verval hulle weer in wantroue. Dan gee hy vir hulle manna uit die hemel, dan sê hulle nee, Jesusie hoor, ons soek tog vleis. Dan gee hy vir hulle meer vleis wat hulle ooit kan eet. En dan verval hulle weer in hierdie wantroue of in daardie een. Hoeveel keer in daai 40 jaar het hulle nie geglo dat die Here sal doen wat hy sal sê, wat hy gesê het, en dat hy sal gee wat hy gesê het hy sal gee nie. En tog is die Here goed en genadig op grond van sy verbond en hy gee die beloofde land aan hulle. Hy gee vir hulle die grond net soos wat hy beloof het. Daar is hulle nou. En dan lees ons in vers 45. Nie een van die goeie beloftes wat die Here aan die huis van Israel gemaak het, het onvervuld gebly nie. Alles is vervul. Nie een van die goeie beloftes wat die Here aan die huis van Israel gemaak het, het onvervuld gebly nie. Alles is vervul, elke liewe een. En ek kan my net indink dat die Israeliete daar in die beloofde land moes sit en moes kyk na hierdie wonderlike land, hierdie grond waarvoor hulle niks gedoen het nie, wat hulle nie verdien het nie, en gedink het, hoe het ons ooit getwyfel aan die Here se almag, aan sy goedheid, aan die vervulling van sy beloftes? Hoe kon ons so onnosel wees? En dis wat die Here wil hê ons ook moet beleef. Soveel te meer ons wat sy woord het, ons wat presies weet wie hy is, hoe hy werk, ons wat hoeveel verhale het en ons wat dit ook al self in ons lewens beleef het. Hy versorg ons. Ons kan hom regtig vertrou. As hy byvoorbeeld sê, hy laat alles ten goeie meewerk, Romeine 8. Is dit net partykeer, is dit net gedeeltelik? Natuurlik nie, dis altyd. As hy sê, eendag, wanneer ons in die ware beloofde land is, die Godstad, sal ons wees soos 'n vrou wat deur geweldige geboortepyne gegaan het, Johannes 16, en toe sy haar babietjie in haar arms het, toe vergeet sy van daai pyn. Toe is daai pyn in vergelyking met die vreugde van daardie kindjie vashou soos niks. As hy dit sê, is dit net gedeeltelik waar? Natuurlik nie. Eendag gaan ons ook in die volle sin van die woord kan erken. Alles wat die Here gesê het, elke liewe een van die Here se beloftes is vervul. Alles wat hy gesê het, as ons maar net daaraan vasgegryp het en hom geglo het. Die disippels se oë is nie op Jesus nie, maar op die storm, en daarom word hulle so oorweldig. En dan sien ons Jesus staan op, hy bestraf die wind, en dan kom daar 'n doodse stilte. Nie na 10 of 15 minute of 'n halfuur soos wat ons storms ken nie, maar dadelik. Daai woordjie bestraf is dieselfde een wat op ander plekke in die evangelies gebruik word, waar daar gesê word, Jesus het bose geeste bestraf. Nee, het hulle uitgestuur uit mense uit. Kan julle sien en kan julle hoor hoe almagtig hy is? Hy staan op en hy sê vir die wind en die golwe wat daar oor daai bootjie slaan en vir die donderweer wat gedreun het, bedaar, word stil, en dit is so. Soos dis die Here wat ons aanbid. Dis die een wat ons nou ook gesing het, wat homself ons vriend noem. Dis die een wat gekom het en sy lewe vir ons opgeoffer het, sodat ons van nou af in alle omstandighede deur tot in alle ewigheid aan hom kan behoort, eiendom van sy Vader kan wees. Hy is as dit ware ons eerste, hy is die eerstgeborene, hy is as dit ware ons oudste broer. En hy beloof alles wat hy erf, deel hy met ons in sy goedheid. Dis ons sin, hy gee dit vir ons. En hy roep ons op om hom en dit wat hy vir ons gebring het, te glo en daarin te vertrou. Nadat Jesus dan die storm stil gemaak het, sien ons hy maak ook die disippels stil met die volgende vraag. Hy vra vir hulle, waar is julle geloof dan?
Het julle nie al gesien wie ek is en wat ek kan doen nie? Hoekom glo julle my nie? Waar is julle geloof dan? En dan sien ons die disippels beleef ten minste hier iets van wie Jesus is. As hulle vra, maar wie is hy dan? Ons weet hy kan siekes gesond maak, selfs dooies opwek. Maar nou luister sommer die natuur na hom. Hoe is dit moontlik? Wie is hy dan? Dat hy vir wind en see bevele kan wees en hulle is aan hom gehoorsaam. Die hartseer in die evangelies is dat baie keer wanneer die disippels iets beleef van wie Jesus is, vergeet hulle vinnig daarna. Is dit nie? Dink net al die wonderlike goed wat hulle al van hom gesien het. En tog, daai aand toe hy oorgelewer is, het hulle almal hom verlaat. Hulle het almal hom verlaat. Hy het hulle vir hoe lank voorberei? 3,5 jaar wat hy 'n pad saam met hulle gestap het. Vir hulle geleer, wie is hy? Wat gaan gebeur? Wat lê voor? Hulle opgeroep, glo my, vertrou my. Ek is op pad met julle iewers heen. En tog, daai aand, het hulle hom steeds nie geglo nie. Maar hy bly geduldig en hy kom terug nadat hy opgestaan het en hy leer hulle verder. En wanneer ons struikel en twyfel en val, dan behoort ons ook daarin bemoediging te vind, dat die Here met ons geduldig is. Dit moet ons natuurlik nie laat bly op hierdie plek van wantroue nie. Dit moet ons nie laat bly op hierdie plek waar ons nie Jesus kan sien vir wie hy is nie. Maar is tog bemoedigend om te weet, hy bly met ons geduldig. Paulus leer, een van die redes waarom hy begenadig is sodat ons hom kan sien as 'n voorbeeld van iemand wat die Here se genade en geduld ontvang het. Hy skryf in 1 Timoteus 1:16, ek is juis om hierdie rede begenadig, sodat Christus Jesus aan my as die grootste sondaar al sy geduld kon betoon, as voorbeeld vir hulle of vir ons, wat in hom Jesus sou glo met die oog op die ewige lewe. So, een van die redes waarom Jesus vir Paulus verlos het en hom tot bekering gelei het, is sodat ons kan sien hoe geduldig hy is. En ek hoop daai geduld kan vir julle, soos ook vir my, inspireer om julle te verdiep in die woord, julle verdiep in gebed, sodat ons meer en meer kan sien wie Jesus Christus werklik is, sodat ons hom meer en meer kan vertrou, en sodat ons kan stry teen hierdie vergeetachtigheid, wat so dikwels deel is van ons geloofsperspektief. Waar ons vergeet wie Jesus is, waar ons vergeet wat hy kan doen, en al gedoen het, en beloof om wel in die toekoms te doen. Wie is hy tog? Dis hierdie pad vanaf vrees na vrede lyk. Dis om voortdurend hierdie vraag te vra. Wie is hy tog? En ek wil jou aanspoor om in omstandighede, dalk waardeur jy nou gaan, wat moeilik en uitdagend is, hierdie vraag te gaan vra. Al is dit hardop. Wie is hy tog? En dan weer te dink, weer te gaan lees, weer te gaan hoor en te gaan sien. Hy is die God wat storms op die see kan stilmaak deur net 'n woord te spreek. Hy is die God wat daai dinge kan doen en homself deur sy lewe te gee aan ons verbind het tot in alle ewigheid. Hy is die God wat vir ons gesê het, daar sal swaar kry kom, daar sal vervolging kom, maar weet verseker, julle gaan ook eendag in daai beloofde land instap, deur die poorte van die hemel. En dan gaan julle ook sê, nie een van sy goeie beloftes het onvervuld gebly nie. Niks is te veel om te gee nie. Vertrou hom, rig jou oë op hom en weet dat hy jou lei en jou help. En onthou, dit is my altyd so kosbaar, terwyl ons hierdie stryd stry, is ons nie oorgelaat aan ons eie krag. Jesus het nie aan wal gestaan en vir die disippels gesê, vaar na die oorkant toe, en toe vir hulle opdragte geskree, onthou, julle moet my beloftes glo, my vertrou. Hy was daar saam met hulle in daai bootjie. By hulle. Hy het sy gees vir ons gestuur. Hy skree nie net vir ons 'n klomp goed en wil hê ons moet sleg voel en onsself skop nie. Hy gee ons krag deur sy gees om vas te gryp aan sy beloftes. Hy moedig ons aan om te pleit dat ons meer en meer vervul sal word met die Heilige Gees, sodat ons kan vasgryp aan sy beloftes. Ons is nie oorgelaat aan ons eie krag om hierdie dinge te doen nie. Baie keer dink ons, ja, die Here het ons verlos deur sy krag, deur sy genade, maar nou moet ons self. Nee. Dieselfde genade waardeur die Here ons verlos het, is die genade waardeur hy ons elke dag dra
om vas te gryp aan daardie genade, om vas te gryp aan wie hy is en wat hy beloof. Mag ons elkeen dit beleef. Amen. As ek nou die seën uitspreek, onthou, dis die Here wat ons seën, en vir ons sê, gaan ook hierdie week in ons omstandighede in. En onthou, julle is begenadigdes. Die Almagtige sê dit self, mag ons dit ook nou beleef. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap, leiding en krag van die Heilige Gees is en bly met julle elkeen, waar julle ook al mag gaan. Amen.